Goeiemôre almal en baie welkom by vandag se huiskerk. Ek gaan vandag lees uit Efesiërs hoofstuk 6 uit. Maar voordat ek dit lees, wil ek net eers hê julle moet 'n prentjie in julle gedagtes gou vorm. Paulus skryf hierdie teks waarskynlik toe hy in die tronk was. En nou moet julle dit voorstel, hy sit daar, hy sien die Romeinse soldate daar rond, die wagte van die tronk waar die mense oppas. Hy sien hoe hulle lyk, hy sien die klere wat hulle dra, die toerusting en die uitrusting en die wapens wat hulle by hulle het. En hy sien hierdie goed en hy gebruik dan daai goed as beelde om 'n sekere boodskap oor te dra in vandag se teks. So met dit in gedagte, kom ons lees gou Efesiërs 6 vers 10 tot 20. Ten slotte, vind jou sterkte in die Here en in sy geweldige krag. Trek die volle wapenrusting van God aan, sodat jy staande kan bly teen die listighede van die duiwel. Vir ons is die stryd immers nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van hierdie duisternis, teen die bose geeste in die hemelruim. Neem daarom die volle wapenrusting van God op, sodat julle op die dag van onheil weerstand kan bied en nadat julle alles uitgevoer het, staande kan bly. Staan dan vas deur julle heupe te omgord met die waarheid, julle te bedek met die borsplaat van geregtigheid en deur die bereidheid van die evangelie van vrede as skoene aan julle voete aan te trek en by dit alles die skild van geloof op te neem, waardeur julle in staat sal wees om al die vuurige pyle van die bose te blus. Dra ook die helm van verlossing en die swaard van die Gees. Dit is die woord van God. By elke geleentheid wanneer julle bid en smeek, moet julle telkens deur die Gees bid. Daarom moet julle waaksaam wees, deur volhardend te pleit vir al die heiliges. Bid ook vir my, sodat wanneer ek my mond oopmaak, die gepaste woord vir my gegee mag word, om met vrymoedigheid die geheimenis van die evangelie bekend te maak. Hieroor is ek 'n gesant in kettings, sodat ek vrymoedig daaroor kan praat soos ek moet. So 'n week of wat gelede, toe kry ek 'n e-mail. En dit was 'n e-mail wat my onmiddellik bekommerd gemaak het. En dit was 'n e-mail wat gesê het dat my e-mailadres gaan oor 2 dae verval. En as ek dan nou nie sekere goed doen nie en sekere inligting gee nie, in reaksie op die e-mail nie, dan gaan my e-mail verval. So ek is dadelik al verboureerd, want ek kan nie sonder 'n e-mail wees nie. En ek dink miskien moet ek vir Matt kontak. Matt is die ou wat by ons gemeente se webwerf en e-mailadresse bestuur. Maar ek is 'n bietjie verboureerd daaroor. En toe so die hoek van my oog, toe vang ek die e-mailadres van waar die e-mail gestuur is. En ek sien toe, maar dis nie 'n Suid-Afrikaanse e-mailadres nie. Dis van Tanzanië af. En toe besef ek, maar hierdie is waarskynlik 'n phishing scam. Hierdie is mense wat wil hê ek moet reageer en vir hulle van my inligting stuur, sodat hulle nou van die slegte ding daarmee kan doen. Sien, mense is deesdae mos baie sneaky met hierdie tipe goed om inligting van ons af te kry. En ek sien dis in die media en so, dis baie keer ouer mense wat bietjie onkundig is met die tegnologie wat veral hierdeur gevang word, en dan word daar baie keer 'n klomp geld van hulle gesteel. Maar hierdie tipe goed soos die e-mail wat ek gekry het, is nog iets wat ek kan keer. Ek meen, ek kan kies om nie daarop te reageer nie, en ek kan dit delete, soos wat ek toe nou ook gedoen het. Maar soms gebeur dit ook dat iets soos 'n virus baie onverwags op jou selfoon of jou rekenaar inkom, sonder dat jy eers daarvan weet. Jy maak byvoorbeeld 'n e-pos oop wat heeltemal onskuldig lyk, of jy gaan klik op 'n webwerf waar jy al voorheen op geklik het, en dan kom daar hierdie virus op jou rekenaar of jou foon op, en baie keer kom 'n mens dit eers te laat agter. So daarom het 'n mens 'n goeie antivirusprogram op jou rekenaar en op jou foon nodig. Nou wat ek by Paulus hoor in vandag se teks, is dat dit in ons lewens ook geneig is om so te werk. Soms is daar dinge wat ons in ons lewens toelaat, wat nie goed is vir ons nie. Ons kan kies om dit nie toe te laat nie, maar ons
maar ons doen dit, al weet ons, dis nie goed vir ons nie. Dink byvoorbeeld, jy word ingesuig by 'n gesprek, jy weet, 'n skinder tipe gesprek oor iemand, en later is jy spyt daaroor, of jy antwoord op 'n e-mail of 'n WhatsApp terwyl jy kwaad is, of voordat jy ordentlik daaroor gedink het, en dan maak jy net iemand seer, en later is jy spyt daaroor. Of jy weet dit ontstig jou, maar jy kan nie help om te gaan kyk na al die slegte goed wat daar op sosiale media aangaan nie. Of dis iets eenvoudig, soos jy gee toe aan 'n slegte gewoonte, iets wat jy weet nie goed is vir jou nie. Soms gebeur goeders baie meer subtiel ook. Dit sluip in ons lewens in en in ons gedagtes in, sonder 'n groot geraas, bietjie soos 'n virus wat in jou foon inkom sonder jy daarvan weet. Dink aan iets soos rasisme byvoorbeeld. Daar's min van ons wat ons lewe regtig op 'n rassistiese manier leef. Maar dan doen die regering weer, die ANC-regering weer iets wat simpel is, of iemand by die werk doen iets slegs, en onmiddellik spring hy gedagte in jou kop, in daai rassistiese gedagte, 'n ding wat sê, weet, hulle kan mos niks reg doen nie, of dit is tipies van hulle, daai tipe gedagtes. Of dink aan daai vooroordeele oor mense wat soms so skielik by jou in jou gedagtes inspring, of dalk is dit net daai stemmetjie wat vir jou sê jy's nie goed genoeg nie. Al hierdie goed is soos 'n virus wat in ons lewens insluip, en dis goed wat die vreugde en die vrede van ons lewe steel. Dis wat Paulus bedoel as hy sê, ons stryd is nie teen vlees en bloed nie. Ons stryd is teen die goed, teen hierdie gedagtes, die optredes, die sisteme, wat maak het ons nie kan floreer nie. Enigiets wat mense se vreugde en vrede steel, enigiets wat in die pad kom van God se liefde. Dis goed waarteen ons beskerming nodig het, waarteen ons moet opstaan, soos 'n antivirusprogram op jou rekenaar of foon. En Paulus help ons dan daarmee deur vir ons so 'n lysie goed te gee. Nou ons is geneig om te fokus op die toerusting en die uitrusting en die wapens van die soldate waarmee Paulus dit vergelyk. Maar dit is maar net blote beelde wat Paulus gebruik om 'n punt te maak, soos ek net al gesê het. Dit gaan eintlik maar oor die terme wat hy hierso uitlig. En dis die belangrike goed. Waarheid, geregtigheid, vrede, geloof, verlossing, die woord van God, en aan die einde voeg hy nog gebed ook by. Nou dis goed, alles goed wat ons nodig het in ons lewens. Dis soos die antivirusprogram wat ons nodig het. So kom ons kyk net gou so vinnig na elkeen van daai goed. Die waarheid gaan oor dit wat Jesus vir ons gedoen het. Jesus het homself uit liefde vir ons gegee, soos wat ons lees in Johannes 3 vers 16. En niks kan ons ooit van hierdie waarheid skei nie. Niks kan ons ooit van Jesus se liefde skei nie, soos Paulus sê in Romeine 8. En dis die waarheid waarin ons elke dag moet vashou. Geregtigheid herinner ons daaraan dat ons verhouding met God en met ander mense deur genade reggemaak is. Ons lees dat Jesus het vir ons gesterf toe ons nog sondaars was, sê Paulus in Romeine 5. So die verhouding tussen ons en God, die verhouding tussen ons en ander mense is reggemaak met genade. Geregtigheid het so geskied. Dan lees ons oor geloof. Geloof is die ding waarmee ons leef elke dag. Ons glo in God en dit bepaal ons lewens. Maar hierdie geloof van ons is iets wat God binne in ons bewerk, want uit ons eie uit sukkel ons maar daarmee. So God maak dit vir ons moontlik om te kan glo. En daarvan kan ons dan gaan leef. Vrede verwys na die vrede van die evangelie wat Jesus vir ons gee, die goeie nuus van die evangelie. Maar dan herinner Jesus ons ook dat ons in hierdie vrede moet gaan leef, dat ons met hierdie vrede moet gaan leef in hierdie wêreld. In Matteus 5 sê Jesus, geseënd is die vredemakers. So in 'n wêreld waar daar baie geraas en baie konflik is, moet ons aktief vredemakers wees. Verlossing herinner ons daaraan dat Jesus het ons verlos. En ons is nie in die eerste plek verlos om hemel toe te gaan nie. Nee, dis 'n bonus. Ons is in die eerste plek verlos om anders te dink oor onsself, oor ander mense en oor die wêreld waarin ons elke dag leef.
So ons word verlos om elke dag hier en nou anders te kan lewe. En dan die woord van God wat ons help. Nou die woord van God verwys nie hier na die Bybel nie. Dis woord met 'n klein lettertjie, dit verwys nie na die Bybel nie. Die Bybel was nog nie geskryf toe Paulus hierdie goed neergeskryf het nie. Dit verwys hier na die woorde van God, die leringe van God, die goed wat Jesus gesê het. En dis die goed wat ons help om te onderskei tussen dit wat goed is en sleg is, byvoorbeeld. Dit help ons om te weet wat God se wil is en hoe ons lewe elke dag moet leef. En dan sluit Paulus af met gebed. En hy sê, bid by elke geleentheid wat jy kan en bid vir almal. Paulus sê, daar's geen tyd of plek waar 'n mens nie kan bid nie. Daar's geen gebed wat te groot of te klein is nie. Daar's geen mens vir wie mens nie kan bid nie. Gebed is nie 'n klomp goed soos 'n inkopielysie wat ons van God vra nie. Gebed is 'n manier om te erken dat ons vir God nodig het. Dit is 'n manier om te erken dat ons daai lysie goed wat Paulus noem in ons lewens nodig het. Dit is 'n manier om connected te bly, gekoppel te bly aan die bron van ons lewens. So vandag se tema is virus protection. Wanneer 'n foon of 'n rekenaar nie 'n virusprogram het nie, dan is dit kwesbaar. En dit werk maar dieselfde met ons ook. Hierdie lysie goed wat Paulus dan in vandag se teks vir ons gee, is soos 'n antivirusprogram. Dit beskerm ons. Wanneer ons dit in gedagte hou, dan help dit ons elke dag in ons lewe. Wanneer ons onsself en ook mekaar deur gebed gekoppel hou, connected hou aan die bron van ons lewe, dan help dit ons. En dit help ons om met vreugde en met vrede te leef, dit help ons om te kan floreer in die lewe, in plaas daarvan om elke dag met vrees te leef. Kom ons bid saam. Here, ons is dikwels bewus van die sigbare uitdagings wat oor ons pad kom elke dag. Maar ons vergeet dat daar ook onsigbare goed is, wat nie in ons wat so in ons lewens insluip en ons moed en ons geloof en ons vrede wil steel. Dankie vir u beskerming, Here. Dankie vir u wapenrusting. Help ons om dit elke dag aan te trek, nie in ons eie krag nie, maar in u krag. Geef vir ons waarheid waar daar leuns is, vrede waar daar vrees is, geloof waar daar twyfel is, en lig waar daar duisternis is. Leer ons om vas te staan, vas te hou en te vertrou. Amen.